Hierdie week leer ons meer van hoe die Heilige Gees ons lei en hoe hy ons wil lei. In Galasiërs 5 skryf Paulus van vers 16 af: Wat ek bedoel is dit: laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soeg voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. En dan nadat hy gepraat het oor die vrug van die Gees, skryf hy in vers 25, ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons leef nou in 'n verhouding met die Here en ons word nou letterlik van binne af gelei deur die Heilige Gees self. Daarom dat ons die Bybel moet lees en by Jesus self moet soek na sy waarheid en wysheid. En daarom dat ons baie tyd moet spandeer om te luister na die stem van die Gees. Ons moet oefen om sensitief te wees vir sy leiding. Ja, ons sal nog foute maak. Niemand is oornag geestelik volwasse nie. Solank jy aanhou leer, aanhou oefen en aanhou groei, aanhou vrug dra. Dis soos hierdie staaltjie wat iemand vir my gestuur het. Toe ek dit eers lees, was dit vir my net 'n mooi storie, maar toe ek dit weer lees, besef ek, dit is hoe ons in ons verhouding met die Here soms nog na ons ou mens luister, maar dan lei die Heilige Gees ons op 'n manier om, soos Paulus skryf, ons gedrag te verander, sodat hy ons gedrag, ons lewe en die manier hoe ons ander mense sien ook in lyn kan bring met sy wil. Die titel is Jesus taal en ek lees dit nou vir jou. Antie, hoor ek iemand agter my roep. Ek stap in die stofstrate van Rehoboth, suid van Windhoek in Namibië. Ek steek vas, kyk om. 'n klein vuil seentjie hardloop na my toe. Ek kyk die kind. Ag Vader, hoekom is die kind so verskriklik lelik, dink ek. Sjoe, iewers het hierdie resepie lelik verkeerd geloop. Hallo my kind. Hallo Antie, kan ek Antie se gitaar dra? Ek het Antie gehoor sing. Ek haal my gitaarsak van my skouer af en hak dit oor syne. Kaal gebarste voetjies loop 'n paar tree in stilte. Hempie knoop af. Broekie se gulp stikkend aan mekaar gesit met draad. Antie? Ja my kind? Antie sing mooi. Ek was vol mossievleis. So stryd soos my ma sê. Wie het vir Antie daai mooi stem gegee? Seker maar Jesus, seun. Ja, hy het vir my ook een gegee. Ons loop. Weer dink ek aan die kind se lelike resepie wat oral oor sy gesig geskryf is. Regtig Jesus? Wil Antie my hoor sing? Dalk maak sy stem op vir die gebrek aan skoonheid, rol dit deur my gedagtes. Asseblief seun. Hy gee my gitaar terug. Hy kry sy pause, sodat hy sy move saam met sy lied kan maak. Hy kyk my eers in die oë en maak seker hy het al my aandag, en hy begin sing met 'n breë glimlag. Jesus het my mooi gemaak, Jesus het my mooi gemaak, my kop, my tone, my hande, my voete, Jesus het my mooi gemaak. Ek hurk, Here, wees my sondaar genadig. Die trane vloei oor my wange, meng met die stof van Rehoboth se strate. Seun, kan jy my vergewe vir my lelike gedagtes asseblief? Jy is so mooi. Antie, ja, ek weet nie wat Antie gedink het nie, maar Antie se oë praat nou Jesus. Ek haal my gitaar uit. Die wysie is maklik. Ek slaan die gitaar en hy jive uitbundig sy moves in Rehoboth se stofstraat met boude wat boep staan. Ek jive saam soos 'n kind. Jesus het ons mooi gemaak. Ek kyk sy gesiggie en ek sien sy glimlag praat Jesus. Kom ons bid saam. Heilige Gees, lei ons asseblief dat ons nie vinnig met ons ou mens sal dink en reageer nie, maar dat ons sensitief sal wees vir u leiding, vir u stem, vir u wysheid. Help ons om te kyk met Jesus se oë en om lief te hê met Jesus se hart, want ek glo dit is hoe u ons wil lei. Help ons daarmee asseblief. Amen.